hoop dat u julle sal die stukkie wat vir julle gebreek was, net dit vat wat dan vir u uitgedeel is, en dit wat die Heilige Gees ons sal lei. En dan wil ek ook vir sê, dis 'n voorreg om eindelijk benadig te wees. Dis 'n nuwe jaar. So baie het dit nie gemaak, maar die Here het ons nog 'n tweede kans gegee. Maar wees welkom in huis van die Here. En vir Suster Ellis, wat ons hier ook nog so beter doen, is my tussen wolpe instuur. Moenie enige geld saamvat nie, of 'n reissak, of selfs 'n ekstra paar sandale nie, en moenie enige iemand langs die pad groet nie. Dit is die woord van die Here. Kom ons staan, roep ons die Here. Almagtige God en Vader, Heere Jesus, ons kom weer vanaand, Heere Jesus, voor die aangesig, Heere Jesus, om U te soek en U te vind. Heere Jesus, ons is U so baie dank verskuldig, Heere. Heere, U het vir ons deurgedra deur 'n dag wat onbekend was, Heere, en het ons hier in die bedehuis vanaand kom by mekaar bring. Heere, ons wil U vra dat U self teenwoordig sal wees, Here, sodat U self die naprediker van die woord sal wees. Here Jesus, ons weet, Here Jesus, dat ons is nie werd om vanaand by U, Here, iewers iets te vra, Here, wat ons weet, Here, hoe dikwels ons U teleerstel. Here, maar ons het nie ander keuse nie, Here, as om U vanaand in te nooi om saam met ons te kom maaltyd hou, Here. Ja, Here, U sê ook vanaand, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, dan sal ek inkom en met hom maaltyd hou, Here. Here, dis ons hartse begeerte vanaand, dat U die Here self met ons kom maaltyd hou vanaand, Here. Heere Jesus, ons weet, Heere, ons het niks verdien om U genade te ontvang, Heere, maar ons weet vanaand, sonder U genade, Heere, is die lewe die moeite, nie die moeite werd, Heere. So kom, Heere, en seën vir ons, Heere, wees self teenwoordig, Heere, in U Heilige Gees, Heere. Ag,
Heere Jesus, ons kan nie anders om U al die eer en die lof en die dank toe te wens nie, Heere. Word verheerlik so in ons naam, as ons dit bid in Jesus' wonderlike naam, met baie danksig. Amen. Onse Vader, wat in die hemel is, laat U naam verheerlik word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel, net so op aarde, gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe, en lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. En op hierdie, tydens hierdie week gaan ons onsself weer ekoop om ons gelofte aan God te maak sondag. Vanaand, soos jy kan sien, word ons gelei deur ons vroue. En ek weet nie hoeveel van jy weet nie, maar die Bybel praat baie van die sterk vrou, veral in Spreuke. En daarom is die gees wat vanaand hier in die kerk geskep is, baie anders. Want dit word deur sterk vrouwe gelei, so ek wil jy welkom jy hier, ek weet dat jy die tyd hier saam met ons gaan geniet, morgen aan, en die vrydag kom ons weer by mekaar om 6 uur, so ons is 1/2 uur voor die vroeg, so ek weet sommer dat jy ook die rest van die week saam met ons gaan geniet, so geniet die diens van die vrouwe, ek geef het oor aan my. Amen, ons sister Helen, ons Send your spirit, send your spirit, send your spirit. Maar Martha was bekommerd oor die groot eet
sy besig was om voor te berei. Sy kom toe na Jesus toe en sê, Here, lyk dit dan nie vir u onregverdig dat my suster net hier sit terwyl ek al die werk doen nie? Sê sy moet my kom help. Maar die Here het geantwoord en ek kan sien die glimlag op die Here se gesig. My liewe Martha, jy kwel jou tog oor so baie dinge. Daar is regtig net een ding wat die moeite werd is om oor besorg te wees. Maria het dit ontdek en ek gaan dit nie van haar af wegneem nie. Dit is die woord van God. Kerk, en ons sit in die kerk.
maar hoe ver weg ons die Here met ons aan of vergewe ons doen nie. Hy vir ons ver weg as ons bid, Here vergewe ons se sondes. En as ons in die koninkryk kom, moet dit 'n koninkryk en 'n paradys is. Maar ons doen nie dit hier op die aarde en dit 'n paradys hier is. Ons ver weg as ons daar bo kom. Jy moet tussen, dit moet pragtig wees, dit is 'n paradys, maar hier onder doen ons nie dit nie. En die paradys wat ek van praat is vrede en liefde. As daar vrede en liefde is, is onmoontlik dat daar nie vergifnis is. Dit is onmoontlik. Die Here het ons so lief, broer Manny. Ja, onvoorwaardelik. Daar is nie 'n ander manier om te stel nie, dat die Here het ons so is, jy kan dit nie meet nie. Ons kan nie vir as ons in 'n verhouding gaan, en dan het ons mos hierdie tik, die jong mense moet hierdie tik, hy moet 'n werk hê, hy moet 'n kar hê, hy moet, nee, waar is liefde? Hy moet eers daar, is daar liefde, is daar respek? Is daar liefde, is daar vergifnis? Is die eerste ding waar ek moet wees. En dis hoekom ek sê, die Here het my te veel keer, way too much, ek verdien dit nie. Die vergifnis, die seëninge op my lewe, op my familie. Dis te veel om te noem. So dit is wat ek vanaand wil oordra aan die gemeente van Pakkelsdorp, UCC. As ek u ooit te na gekom het, intentionally, unintentionally, vergewe my. Amen. Amen.
wat ek daar agter sit. Julle kom ons uit Pretoria, julle is mos weglopers. Maar dankie vir die Here dat julle onrustig is om hier te wees. Want julle is op die regte tyd op die regte plek. En dankie vir almal se teenwoordigheid hier dierbares. Ek het nou vir die jong seun gesê, vir die jong Timoteus, ek gaan nie preek vanaand nie, want ek is glad nie 'n prediker nie. Wilma het die woord gelees. En dan vra die Here om ons om te wys. Martha was mos 'n besige vrou. Die huis moes die koppies moes brood gevryf gewees, dis mos soos ons vir hom lag is. Die borde alles moet in plek wees. Alles moet in plek wees. Jy kyk na die vroue aan by die saaltjie hoe hulle te Here gaan. Alles moet in plek wees. Maar die Here vra vir ons vanaand. Hy sê, hy noem Martha se naam twee maal dis wonderis. Oor baie dinge. Jou suster het die beste deel gekies. En ek glo dat met Martha's goed is. Want as aan die Martha's is nie, wat word dan van die manne en die kinders en die kleinkinders? Maar ek wil eintlik vanaand so kort oorsig gee oor geloofsvertrouwing. Van Vrydagoggend af. Diermans was ek in 'n geveg. Tot na volgende. Ek vra vir die Here, Heer, hoekom dan nou? Ek brand naas gewag oor die Heilige Woord kom raak. En hoekom die ding op my pad? Ek wou van hom te praat dat die waar. Julle weet my meisiekind is van Vrydag af al hierdie sê. Maar prys die Here vanoggend toe kom sy daar ingestap. Want die Here het geweet. Die Here het geweet en laasnag het ek gehuil voor die Here oor dat. Want die Here wil ons mamma se trane sien. En baie keer is ons skaam om te huil voor die Here. Maar hy wil ons trane sien. En ek sê dankie vir die Here vir haar. Ek sê dankie vir die Here vir haar lewe. Want daar is mos 'n koontjie wat sê, hy vat my hier en hy vat my daar en hy sit my daar en dit is eintlik 'n baie gevaarlike koontjie. Want wanneer jy gevat word, dis 'n ding hy wat ons nie van by nie. Jy wil nie gevat wees nie, maar as die Here jou vat man, laat maar toe dat hy jou vat. Want hy brei eintlik ons mamas. Die Here brei ons dat ons moontlik hanteer ons die kinders verkeerd. En wanneer hy my vat, dan vir my, wil die Here vir al die talose, ek wil met jou werk, dat jy moontlik jou dogter anders kan behandel. Want ek kan ook maar baie keer baie. Hy wil my tot orde kom roep en hy wil my kom stil maak. Word stil jy, mamma. Want Eksodus 14 vers 14 sê, ek wil mos vir jou stry wat die Here is. Ek wil vir jou stry, maar jy's te besig. Want jy los dit en dan vat jy dit weer. Los dit by my. Dat ons, as ons kyk vanaand na die geloofshelde vroue van die Bybel, dan moet ek vir u wys op Ester se lewe. Kyk, daai vrou was 'n vrou wat gewaag het. Sy het ingegaan sonder 'n afspraak. Ons wil mos vandag 'n afspraak hê. As ek na Suster Kentie toe gaan, dan wil ek mos 'n afspraak hê. Ek moet haar bel, ek moet hoor is die beskikbaar sy kyk. Maar Ester het gestap soos 'n soldaat. Sy het gestap, want sy het in my voorhoofde ingegaan. En toe sy die scepter swaai, toe word aan van haar aandag gevat. Haar word aandag geneem van haar. En sy word toegelaat in 'n plek. Ester word toegelaat in 'n plek, sonder afspraak. Moet ons altyd 'n afspraak maak met mekaar. Want by Jesus word daar nie eens 'n afspraak gemaak. Want sy telefoon is in alle tye en elke mense moet besien. Kom ons kyk vanaand na die vrou wat in haar gemeenskap sy was soos niks omdat sy nie kon verbaal word. Baie in self te vlug geneem. Nie as nas as te kyk. Nie nas as te plaatjes doen. Nie na haar letter loos doen. Sy die tempel gekies. Sy daar gaan leen. Sy daar kom lê en sy het nie hard gebid nie. Sy het met haar meester gepraat.
En sy het gewag. Sy het gewag op haar deurbraak. Sy het gewag op die Here se stuts en roots. Sy het gewag op die Here tot haar deurbraak gekom het. En toe haar deurbraak kom, toe haar geloof nog meer versterk. Julle weet hier by haar is 20, 15. As ek nie lekker en ek gaan dokter toe. En ek moet gaan vir 'n ondersoek en ek sê vir my suster Hetty, ouma, dit was nogal eintlik 'n nice ondersoek. Sy sê dit is 'n nice ondersoek. Maar na alles toe ek my uitslag gaan haal by die dokter, toe sê vir my ek het kanker. 20, 15. En om los kom by die huis en ek deel dit met hom. En ek sien hoor hierdie man raak nou vaal. En hy slaat hy homself. Maar ek hou hom dood. En hy wil ook nie eintlik eet nie. En ek kyk hom en ek sê vir hom. Met in geloofsgetroue sê vir hom. Ek gaan nog jare leef. Ek gaan nog jare vir jou was en sal ek in vir jou kos koop. My manier. Seker nie. Die kos wat Wendy maak, maar my manier. En ek sien hy begin verander. Ek was gehoorsamig. Ek het gegaan vir my operasie. Ek moes 'n afspraak gekry en ek het vergeet. Die dokter skry my aan die hande toe ek in vrees was. Toe sê die 19 en die 22ste is my toelaat. Ek sê dokter, ek is gereed. Toe ek op die operasietafel lê, het ek 'n hoë suikervlak van 14. En hulle by die operasie stop en ek sê dokter, gaan voort. Ek gaan dit maak, want die Here is met my. My operasie is gedoen. Die saak. Ek het 'n maand vir my uitslag gewag. Ek het eintlik vergeet daarvan. Toe ek my uitslag kry, die dokter vra as jy gereed. Ek sê dokter, praat. Sê vir my wat is dit? Want ek is vol geloof en vertroue dat ek niks moet doen. Alles wat lyk net verwyder het 100% so. Die 22ste Januarie was 8 jaar. Is die Here nie mooi nie? Want dit is nou 'n Engelse saak. En nou moet ek hom voorsê in Engels wat hy moet vir die Here sê in Frans. Want hy het nog so 'n pa nodig. Anriek word 24, sy pa word 51.
tot hulle limfkanker by hom gediagnoseer. Ja, hulle het operasie op hom gedoen, hy sy linker sig verloor. Maar die Here is getrou, hy leef nog. Hy is 5 jaar terug by huis. My oupa moet werk, hy is geboord, toe bel hy toe vir hy, mama, ek wil huis toe kom, is haar plek vir my. Ek sê, gooi alles van jou, jou kleren in swart sakke. Moet nie worry oor huis raad, die los het daar die kaart, man. Die plek vir jou by huis. Los al die rechtsraadsplank uit my oma gesê. Laat die ander mense het so met vat en loop en dit dat het die het, dat die het die. Sê die mense maar uit goed. Moet nie klou aan aardse goed die. Jou leven en jou gezondheid, wat jy die hand van die Here het ontvang, is belangriker, is al die aardse dinge. Dierbaars, wees sterk en volmoed. Wees dapper en hou moed, want God is goed. Al druk die lewe, as iemand wat vir jou druk, as iemand wat vir Aletta Loos druk, as iemand wat Aletta Loos optel in die oogend, my man praat dit een keer, waar gaan jy so vroeg heen? Ek was oogend 5 uur toe sit ek buiten, want ek wil kyk na die voels. Ek wil voel die wind oor my waai, die natuur. Ek wil na baie dinge kyk. Ek sit soms in die bid vir die kinders wat school toe gaan. Want ons weet nie altyd as die mamas slaap of is hulle vir die kinders toe. Ek vertrou my beurtse kinders aan die Here toe. Ek het klein kinders wat ek voor moet bid. Want ek weet ook nie altyd as die ouers toe. Maar die Here het my een tweede kans gegee. Om vir hulle te bid. Ek sê vir my dogter, weet jy, ek as jou ma, ek gaan jou nie sien by my begrafnis as ek dood is, maar ek gaan nie opkom jou te vermaan. Ek gaan jou vermaan. Ek gaan met julle praat tot die dag dat die Here my kom haal. Dan gaan my stem stil word, want ons mama's stemme kan nie stil word. Al is ons kinders ook getrouw. Dan is die strijd die eers erg. Dan ons kinders is getrouwd, is hulle is groot mense. Dan is die strijd die eers erg. En die mama wat vanaan die, dat sê, sê die strijd in, vaai my die rame. Prijs die Heere vir dit. Maar hierdie mama wat hier staan, het strijd in. Maar hierdie strijd in maak my sê, dat ek vanaan die kan staan. En ek kan sê, halleluja, die Heere leef. Amen.
Thank you.
Die Here sal u beskerm. Die Here sal u beskerm. Die Here sal tot u redding verskyn en u genadig wees. Die Here sal u gebede verhoor en aan u sy vrede gee. Ja, die vrede van die Here wat alle verstand te boven gaan, wat ons Vader in die naam van die